Myne is seker bo. Video. Okay. Nee, hy wil niks doen nie. Hy sit net 'n wit mannetjie daar. Ek is daar in blank nog. Hallo Esmay. Hallo Frik, hallo Esmay. Hallo Frik en Esmay. Hallo. Goed Hoe om gaan julle dit? te sien. Goed en Goed en julle. met julle? Goed, dankie. Ai, ons wag nou maar dat mense begin nou eers opkom. Is reg. Maar weet jy, Ons hoe is sukkel lekker. die mens? Weet jy, vanmiddag het ek met my meisiekind gezoom, dit was vinnig. En vanaand sukkel die mens weer. Ai. Even leraar, ek sê ook hallo, ek kan ook om sien. Hallo Nick. Hallo Nick. Danksy Nick, hy het my gehelp met 'n paar mooi Afrikaanse terme. Ek het gesukkel vanmiddag. Waarom net dan? Nee. Wil my nou sien? Dat hoor ek ook. Hallo leraar. Hallo jong. Hallo Nick. Nie dit praat. Hy sê hulle nie. Ek gesien nie. Nee, wat my dingetjies wat noem jy die ding? Video. Die video Dis so 'n werk. rooi ding, Annetjie. Met Ja, so maar hy 'n wil nie werk nie. sticker. Ek bly om hom af te haal, maar hy wil nie werk. Sê hallo nie. aan Skalk Labuskag nie. Hallo. Hallo leraar, dit is Skalk Klapskaggie en Catherine. Ja, hallo. Hallo. Hallo Catherine. Hallo. Van waar is julle? Van Sekunda. Okay. Ag, dis goed. Baie Nee, ek welkom. Baie welkom. Ek sukkel om op die kamera te kom want hy sê hy allow nie want ek is op die iPad en ek dink nie daar is foto's op nie want dit was nog Dok se iPad. En ek sien jou naam staan daar by my op my laptop heeltemal ongeskryf. Ek weet nie hoekom is jy uitgeskop. Wie ekke? Ja, ek hoor ja, maar jou naam is nie bo saam met die mense, hy is heeltemal onder. Oh, never mind, ek is hier, so ek sal luister. Home alone. Oh, Oh, ja, jy is nie die enigste een, wat hy jy alweer. Ek sien ons is nou al 3 minute oor 7. Ons gaan maar so 'n bietjie vasbyt tot so 5 oor en dan sal ons begin. Hallo leraar. Skus, ons het bietjie sein verloor. Dis Catherine. Okay. Ja, so ek wil maar net sê, Jacques het vir ons vertel van die Bybelstudies. So dit is hoekom ons hier is. En ja, ek dink ek het al leraar ontmoet by een van die Potchkampe. En ek ken jou dogter. So, ek dink Nicolette of Petro? ek ken vir Nicolette. Ja, sy en Caroline is mos 'n goeie vriende, so ek ken haar deur Caroline. Okay. Ja. Ag, Ja. baie welkom julle. Ja, dit is lekker om 'n bietjie. Ander gesiggies op te sien. Ja. Dankie. Ja, hierdie onderwerp want dit is wat ek vanaand die uitsending oor gaan doen. Het vir my vir 2 dae ordentlik besig gehou met die voorbereiding. Ai. Ten minste werk jy en kan jy jou geld verdien. Van waar? Daar is die skoolekte nie. Dis nie soos ons nou work, nou pay nie. Ja. Ek het nou vanaand 'n ander Bybelstudent van my. Ek dink ek dink daar's baie meer mense op die YouTube as wat daar is
op die Zoom. op die Zoom, want het vat minder data. Sy het probleme met, sy het 'n besigheid en 'n man het 'n besigheid, en hulle het albei nie inkomste nie, so hulle besig om 'n geveg te beklei vir oorlewing. Ja, nee, dit gaan maar woes. Ja. Jacques, kan jy sien hoeveel mense is al op YouTube? Leraar, ek kan vir leraar kyk. Ek sien. Leraar, daar is 6 gesinne nou op YouTube. Okay. Ek dink ons moet maar begin, Jacques, hoe voel jy? Ja, kyk, die mense wat later inkom kan op YouTube inskakel, hulle kan dit kyk van die begin af. Dat die mense wat betyds is, dat ons nie hulle tyd mors nie. Ja, is reg. Nou, ek sê vir almal welkom. Ek het die Bybelstudie het ek vooraf opgeneem. Ons gaan na die tyd gaan ek julle kans gee vir 'n bespreking, vrae en antwoorde. Nou ek sê nie ek het al die antwoorde nie. Sommige van die goed sal ek tegnies seker moet verduidelik, so ons los dit oop vir bespreking na die tyd. Kom ons maak ons oë toe, vra ons die Here se seën. Ons dierbare Hemelse Vader, ons dankie vir die voorreg wat ons het om U te mag aanbid. Ag Here, ons bid vanaand spesiaal vir almal wat swaar kry in hierdie tyd. Veral vir mense met hulle eie besighede en mense wat hulle werk verloor het as gevolg van hierdie grendeltyd. Ook mense wat deur hulle werkgewers nie betaal kan word nie. Ag Here, ons bid vir al daai mense. Ons bid vir die mense wat alleen is, wat siek is. Gaan met hulle. Gaan ons vanaand staan ons by in hierdie aanbieding en help ons dat dit sinvol bespreek kan word en dat dit ingang sal vind waar dit moet ingang vind. Ons vra dit in Jesus naam. Amen. Baie dankie. En ek gaan hom nou laat Jacques gaan of julle ek dink hy sê stream of hoe, weet jy wat is die tegniese uitdrukking nie. En daarna het ons bespreking. Goeienaand. My naam is Pieter Gey van Pitties en ek wil graag met u my ondervinding wat ek gehad het met die maan Sabbatte of die Lunar Sabbates, soos dit bekend staan in die algemene mond, met u deel. My eerste kennismaking wat ek gehad het, was met 'n jong dopeling wat ek voorberei het. Ek het baie tyd gespandeer aan die jong man, baie ure, baie geld ook. Ons het gevlieg Suid-Afrika toe, ons het vir hom 'n vliegkaartjie gekry en ons het hom gaan doop in die see uiteindelik wat sy wens was. En so 'n paar maande na sy doop kom hy na my toe met 'n dokument in sy hand en hy sê vir my, hierdie dokument sê vir my dat dit nie meer nodig is om die Sabbat te vier nie, want niemand weet wanneer die Sabbatdag is nie. Dit het verlore geraak in die geskiedenis met die verandering van die kalenders en die Sabbat is eintlik 'n maan-Sabbat, wat kom van 'n maan siklus af en niemand weet meer presies hoe dit bereken moet word nie. So ek gaan nie meer die Sabbat hou nie. Dit was sy opsomming. Ek weet nou dat hy 'n verkeerde siening gehad het van die hele teorie, maar dit nietemin is wat dit tot gevolg gehad het. Nou, ek het toe onmiddellik begin navorsing doen. My eerste bron was die internet en ek was op daardie stadium besig met nagraadse studie. So ek het toegang gehad tot baie goeie akademiese bronne online en ek het by hulle begin
En ek wil nou vir u sê, as u daarmee begin, dit is 'n bietjie oorweldigend aanvanklik. 'n Mens weet regtig nie waar jy moet begin, en wat jy moet glo en waar jy moet navorsing doen oor hierdie saak nie. So was dit ook vir my, oorweldigend aan die begin. Maar mettertyd oor die jare het ek 'n redelike kennis ingewing en ek weet vandag dat die Hebrew Roots Movement tot 'n baie groot mate 'n invloed gehad het, of heel moontlik ook die begin was vir die nuwe of moderne bewuswording van die maansabbatte nie. Nou ek weet nie of dit voor daardie tyd al regtig iets was wat vasdra plek gekry het in Christene se sienswyse oor die Sabbat nie. Ek weet dat daar niks van gesê word in die vroeë Hebreëse en Joodse geskiedenis nie. Die eerste paar eeue word daar niks van gesê nie, en eers baie later lees ons hiervan. Nou, ek het nou onlangs eers die ware oorsprong van hierdie teorie gekry, en ek sal dit vandag met u deel. Nou, ons gaan 'n sekere formaat volg. Ons gaan eers kyk na wat is die maansabbatte, en dan gaan ons kyk wat is die hoofargument of argumente, en dan gaan ons kyk na die antwoorde op daardie hoofargumente, en dan gaan ons kyk na ten slotte na die ware oorsprong van die maansabbatte. Maar soos dit is met enige aanbieding, kan 'n mens dit nie regtig volledig doen nie. Daarvoor gaan 'n mens 'n hele paar aanbiedings nodig hê om dit te kan doen. Maar die feit bly staan, ons gaan 'n goeie inleiding hê vanaand en 'n goeie samevatting oor hierdie saak. So, wat is die maansabbatte? Hierdie teorie of hierdie mense ignoreer die 7de dag weeksiklus en gebruik die maan om vas te stel wanneer 'n nuwe week begin en eindig. In steede van 'n ononderbroke weeksiklus van 7 dae, is daar onderbrekings in hierdie siklus met opvuldae. Nou, dit veroorsaak dat mense 'n bietjie de mekaar raak, want die maansabbat kan met ander woorde op enige dag van ons week val. Die feit dat daar nie konsensus is onder hierdie groep mense nie, wys vir my dat daar 'n verwarring is. Hierdie maansabbat kan nie elke 7 dae gevier word nie. En daar kan tot 9 dae verloop voor die volgende maansabbat gevier kan word. Nou, ek weet nie van u nie, maar ek is baie dankbaar as die Sabbat aanbreek dat 'n mens kan rus soos wat die Here vir ons dit voorskryf in die skrif. Nou, die maand wat hulle gebruik lyk so. Hy begin as die vorige aand, wanneer die maan gesien word op die regte stadium waarop die maand kan begin, is die aand is die begin van die volgende dag. So dit begin tel by die dag 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dag 2 tot 7 is dan jou 6 dae en dag 8 is dan jou eerste Sabbat. Nou, as gevolg van die maan wat die maansiklus wat 29,5 dae het, is daar sommige maande wat 29 dae het en ander maande wat 30 dae het. Nou ons weet dat die Jode hierdie probleem, want dit is 'n probleem, hy maak vir ons 360 dae nie, 365 dae nie, en hulle het agtergeraak met hulle seisoene, dan het hulle 'n maand geïnterkaleer, elke
19 jaar, elke 19 jaar het hulle 'n maand geïnterkaleer om op te vang. Die eerste dag word as deel van 'n week getel nie. En dan as daar 30 dae in daai maand is, word daardie 30ste dag ook nie getel as deel van die van die week nie. Dit is deel van die maand, maar nie deel van die week nie. Nou, die maandsiklus het begin met die nuwe maan, dan die eerste kwartier, die volmaan, die laaste kwartier, die donkere maan. En dit het dan tot gevolg dat die meeste van die maan-sabbat aanhangers die 8ste, die 15de, die 22ste en die 29ste dag van hierdie maand vier as sabbatdag. Sommige vier die 7de, die 14de, die 21ste en die 28ste dag, maar hulle is in die minderheid. Maar ons gaan nou vanaand konsentreer op die meerderheid, wat die 8ste, 15de, 22ste en die 29ste as sabbatdag vier. Ons moet net onthou dat ons 'n verskil het in die noordelike hemisfeer en in die suidelike hemisfeer. Soos jy hier kan sien, by ons begin die maan met die buiging van die maan na ons regterkant toe, as ons vir hom kyk. En in die noordelike hemisfeer andersom. Dis maar net vir interessantheid, indien jy dit dalk op daai manier wil dophou, want dit is interessant om hierdie maand dop te hou. Nou, wat is die maand-sabbatte? Hoe gemaak met die 30ste en die eerste dag? Wat maak hulle daarmee? Die meeste noem hulle 'n nuwe maandag. Sommige hou hulle as sabbatte. Dis 'n probleem, want die skrif praat van 'n bouery op daardie dag, in Eksodus 40 vers 17. En in die eerste maand, in die tweede jaar, op die eerste van die maand, is die tabernakel opgerig. Ook van reis word daar gepraat in die Bybel, Esra 7 vers 9, want op die eerste van die eerste maand het hy die optog uit Babel gereël, en op die eerste van die 5de maand het hy in Jerusalem aangekom, omdat die goeie hand van sy God oor hom was. Maar hy begin sy reis op die eerste dag van die maand. So as dit dan nou is, as 'n sabbatdag gevier word, is dit 'n probleem, want hy het gereis op daardie dag en daar is gebou op daardie dag. Verder gee die Bybel nêrens opdrag dat op hierdie dag gerus moet word nie, behalwe op die nuwe maandag van die 7de maand. Ek wil hier 'n ding duidelik maak. Die feesdae of die feessabbatdae waarvoor ons lees in die Bybel is nie dieselfde as die maansabbatdae nie. En daar word net van een nuwe maandag, dis die 7de maand, die fees van die besyne gepraat. En dit is waarop Amos 8 vers 5 sin speel. Die punt is, daar is geen eensstemmigheid onder die onderhouers van die maansabbatte en hoe dit dan nou onderhou moet word nie, omdat daar geen Bybelse opdrag daarvoor is nie, want wat hulle doen moet afgelê word uit wat hulle lees, en hulle lees met 'n spesifieke voorveronderstelling. Die eerste teksgedeelte wat gebruik word in een van die belangrikste, sou ek sê, is Psalm 104 vers 19. Hy het die maan gemaak vir die vaste tye. Lemoadim is die Hebreëus, die son ken sy tyd om onder te gaan. Nou daar is die Hebreëus, die eerste gedeelte Hebreëus word gelees mos van regs na links, nie soos ons links na regs nie. Die eerste gedeelte van die Hebreëse woord word uitgespreek le, dit beteken vir die volgende gedeelte mo'at, vaste tyd, en die laaste gedeelte tye, dis die meervoudsvorm. Genesis 1 vers 14, en God het gesê, laat daar ligte wees aan die uitspansel van die hemel, om skeiding te maak tussen die dag en die nag. En laat hulle dien as tekens, sowel
vir vaste tye, as ook vir dae, sowel as jare. Let op, dieselfde Hebreëse woord word daar gebruik, maar hy word op verskillende maniere uitgespreek afhangend van die verbuiging van die woord, dis die grammatiese struktuur van die woord, en die tradisie wat gevolg word. Daar is verskillende tradisies van uitspraak. Dit kan uitgespreek word mod, of moed, of moada. Kom ons werk maar met moed, want dit is wat die meeste mense gebruik in hulle literatuur. Levitikus 23 vers 2 tot 3 is die volgende gedeelte. Spreek met die kinders van Israel en sê vir hulle, die feesttye van die Here wat julle moet uitroep as heilige samekomste. Dit is my feesttye. 6 dae lank kan werk gedoen word, maar op die 7de dag is dit 'n dag van volkome rus, 'n heilige vierdag. Geen werk mag julle doen nie. Dit is 'n Sabbat van die Here in al julle woonplekke. Daar word die woord moedim gebruik, die meervoud, moedim. Nou, wat is die opsomming van hierdie hoofargumente? Die maan is daar vir die moedim. Hy, dit is die maan, dui dit aan, hierdie spesifieke bepaalde tye, of hy bepaal dit. Die 7de dag Sabbat word gelys onder die moedim. Daarom moet die maan aandui of bepaal wanneer die 7de dag Sabbat gevier moet word. Nou, hiermee saam verklaar hulle dat die weeksiklus wat ons nou het, en die Jode gehad het, ook in die tyd van Jesus, van Babyloniese oorsprong is. Ek gaan vir u wys aan die einde van hierdie aanbieding dat die teenoorgestelde eintlik waar is. En dan word daar ook gesê dat die verskillende kalenders, veral die Gregoriaanse kalender, wat van die Katolieke Kerk afkom, die oorspronklike maansabbat verlore laat gaan het. Nou, hierdie laaste nie vanaand met u bespreek nie. So ons gaan net na die eerste 3 punte werklik kyk. Kom ons kyk na Psalm 104 vers 19. Ons kyk nou na die antwoorde op hierdie hoofargumente. Hy het die maan gemaak vir die vaste tye. Lemodim is die vorm in die Hebreëus daar. Die son ken sy tyd om onder te gaan. Wat word in die teks ingelees, as wat ons onsself moet vra? Wat kom nie daarvoor nie, wat veronderstel moet word, sodat hulle argument kan werk? Wat hulle moet insit is dat hy het die maan gemaak vir al die vaste tye. Lemoadim. Al die vaste tye, wat nie daar staan nie, né? Die son ken sy tyd om onder te gaan. Nou goed, kom ons kyk na konteks. Nou onthou, konteks sluit genre in. Die hoë berge is vir die steenbokke. Die rotse is 'n skuilplek vir die dasse. Hy het die maan gemaak vir die vaste tye. Die son ken sy tyd om onder te gaan. U beskik die duisternis en dit word nag, waarin al die diere van die bos uitkruip. Nou die genre hier is poësie en die instrument wat hier gebruik word is, die poëtiese instrument is parallelisme. Met ander woorde, 'n ding word gesê, in vers 18 en in vers 19 word herhaal. En as ons dit wil lees, as die maansabbathouers dit lees, moet ons konsekwent dit lees. Die hoë berge is vir die steenbokke. Nou, in die Hebreëus is daai steenbokke eintlik wilde bokke, maar dan moet jy hom lees, alle wilde bokke. Die rotse is 'n skuilplek vir die dasse. Vers 19, hy het die maan gemaak vir al die vaste tye. Die son ken sy tyd om onder te gaan. U beskik die duisternis en dit word nag, waarin al die diere van die bos uitkruip. Alle soorte diere kruip uit die bos uit. Dit is hoe ons dit moet lees as ons nou wil konsekwent wees. Maar
dit is natuurlik nie waar nie. Ons weet dat nie alle bokke in berge bly nie, en dat nie alle diere uit die bos uitkruip die ander dag môre nie. So hier het ons met poësie te doen, en poësie is 'n baie bekende genre vir ons. Ek dink aan die liedjie, my nooi is in 'n narkie, my ouma is in kaneel. Die Opperman het hom geskryf. Daar is 'n vrou in elke geur. Nou, jou nooi sal dit dalk waardeer as jy van haar praat, as sy's in 'n narkie, maar as sy dalk die idee het dat jy dink dat sy so rond is soos 'n narkie, gaan sy nie daarvan hou nie. En jy gaan nie ver daarmee kom nie. So, jy neem aan jou nooi gaan dit nou nie letterlik opneem nie, maar aanneem dat jy besig is met 'n poëtiese beskrywing van haar skoonheid. En, nou ja, as jy daarmee bedoel geur, dan moet jy hoop dat jou nooi hou van die geur van narkies, want as hy nie daarvan hou nie, gaan jy ook in die moeilikheid beland. Met ander woorde, poësie het 'n spesifieke funksie, en dit word op 'n spesifieke manier geïnterpreteer. Vandag ook, nie net in die tyd van Israel nie. Nou, ek dink almal van julle is bekend met die ou FHK liedjie, Boetie, sy's 'n perskablom. Die woorde, die musiek en die woorde is altyd deur ML de Villiers geskryf. Boetie, sy's 'n perskablom, rosig fyn van kleur. Moenie wag nie, kerel, kom, pluk haar in haar vleur. Maak jou buiging, vat haar hand, gly nou heen en weer. Buig, nog 'n buiging, nog 'n groet, speel dan nog 'n keer. Maak jou buiging, vat haar hand, gly nou heen en weer. Nog 'n buiging, nog 'n groet, pluk haar in haar vleur. Nou, dis pragtige poësie, né? Maar ek dink jy sal met my saamstem dat jy sê nie dat sy's regtig 'n perskeblom nie. Sy's vir jou so pragtig sodat jy dink aan 'n perskebloeisel. Poësie moet geïnterpreteer word. Jy kan nie poësie letterlik opneem nie. Nou, nie alle moedim is bepaal deur die maan nie. Ons kry so 'n tyd byvoorbeeld in Hosea 2 vers 8. Daarom sal ek my koring terugneem in die oestyd. En my mos op die bepaalde tyd, dis die moed, dis nou 'n enkelvoudsvorm hierso, die bepaalde tyd of moed, dis net die enkelvoud van moedim, sal ek wegneem my wol en my vlas wat dien om haar naaktheid te bedek. Met ander woorde, die bepaalde tyd of die moed, waarop die wol en vlas sou wegneem, was nie deur die maan bepaal nie, maar deur die wil van die Here. Nou, Levitikus 23, vers 2 en 3, het 'n konteks. Kom ons kyk na die konteks. Vers 37 en vers 38 gee vir ons die konteks. Dit is die feestydde, moedim, van die Here wat julle moet uitroep as heilige 4 dae om aan die Here 'n vuuroffer te bring, 'n brandoffer en 'n spysoffer, 'n slagoffer en drankoffers soos vir elke dag voorgeskrywe. Behalwe, so hierdie vorige feestydde, die moedim, was gevier behalwe die Sabbatte van die Here. Die Sabbatte van die Here word hier apart gesit. Ons sien dieselfde ding in Esegiel 20 vers 9 tot 12, waar die Here ook sê, hy praat van sy insettinge en sy dinge wat hy vir Israel gegee het, en dan sê hy, behalwe dit, boonbehalwe dit, het ek jou ook my Sabbatte gegee. Die Sabbatte word gesien, die 7de dag Sabbat word gesien apart van die normale moedim. So die Sabbatte van die Here, en behalwe vir die Sabbatte van die Here, en behalwe julle gawes, en behalwe al die geloftes, en behalwe al julle vrywillige offers wat julle aan die Here gee. Daar is duidelike verskille tussen die Sabbat en die feestydde. Levitikus 23 vers 3 sê vir ons, 6 dae lank kan werk gedoen word. Maar op die 7de dag is dit 'n dag van volkome rus, 'n heilige 4 dag. Geen werk mag julle doen nie.
Dit is 'n Sabbat van die Here in al julle woonplekke. Ons lees ook Levitikus 23 vers 8, 21, 25, 35 en 36, dat daar op die feestydde geen beroepswerk gedoen mag word nie. Op die Sabbat geen werk nie, die 7de dag Sabbat geen werk nie, maar op die feesdae geen beroepswerk nie, geen gewone werk nie, met ander woorde. Daar's ook linguistiese merkers, verskille tussen die Sabbatdag en die feessabbatdag, die 7de dag Sabbat en die feessabbatdag. Ons het gesien dat die maansabbat nie as 'n Sabbat gevier is nie, behalwe gedurende die 7de maand. So, ek praat nou van die feessabbatdag, wat hierdie mense sien die maansabbat ook as 'n feessabbat. In elke plek in die Ou Testament, meer as 94 keer, waar daar na die Sabbat verwys word, is hierdie linguistiese merkers in plek. Met ander woorde, as daar na die 7de dag Sabbat verwys word, maar waar jy ook al lees van hom in die Ou Testament, is daar die konteks of 1 tot 4 of meer van hierdie merkers in plek. Die woord onderhou of die gedagte van onderhou, die lidwoord die woord dag, die woord heilig, en dat die Here sê, dit is my Sabbat, en dan die sikliese gedagte van die week, en natuurlik die konteks wat jou duidelik wys dat jy met die Sabbat te doen het. Daar's ander linguistiese merkers vir die feesdae. So daar's 'n duidelike verskil in die Moedim. Dis nie almal dieselfde nie. Genesis 1 vers 14 se konteks is Genesis 1 tot Genesis 2. En dit lê weier in die skrif. Daar is net een rede vir die skepingsorde, en dit is, God het gesê, laat daar, en dit was. Die eerste, die tweede, die 6de, so tot en met die laaste skepingsdag, het die Here gesê, laat daar wees. En dan sê God op die 7de dag dat hy klaar gemaak het. Ons lees dit in Genesis 2 vers 1 tot 2. So, wat bedoel hy met so? God het gesê. Die goed het nie uit hulle self ontstaan nie, hulle het ontstaan deurdat God gesê het. En dit het ontstaan in die 1ste, 2de, 3de, 4de, 5de, 6de dag. En die 7de dag het die Here dan klaar gemaak. Met ander woorde, hy sê vir ons so, in hierdie volgorde, een na die ander, hierdie tydperk. So is dan voltooi die hemel en die aarde met hulle ganse leermag. Dit sluit die hemelliggame in. Met ander woorde, die maan en die son en die sterre en al daardie hemelliggame in. En God het op die 7de dag sy werk voltooi wat hy gemaak het. En op die 7de dag gerus van al sy werk wat hy gemaak het. En God het, ons lees in Exodus 20 vers 11, sê hy, daarom het God die 7de dag geseën en dit geheilig. Met ander woorde, omdat die Here in hierdie tydperk, hierdie spesifieke tydperk van 6 dae, die hemel en aarde geskaap het, daarom gee hy die 7de dag en hy seën, hy sê dit in ander woorde, hy sit spesiale beklemtoning daarop en hy vul dit met sy teenwoordigheid op 'n spesiale manier vir ons en hy het dit geheilig, met ander woorde hy het dit eenkant gesit vir 'n spesiale onderhouding en heilighouding. Omdat, dan kom die rede weer uit. Dis daarom en omdat hy daarop gerus het, of ander woord daarvoor is, voltooi het al sy werk, wat hy geskaap het deur dit te maak. So, hier is die konteks. Daar's net een rede vir hierdie skepingsorde, daar's net een rede vir die week, en dit is dat God gesê het. God het gesê, nie die maan het bepaal nie. Dis hoekom ons lees in Openbaring 14 vers 7, aanbid hom, wat die hemel en die aarde en die see en die waterfonteine gemaak het. Aanbid die skepper, nie die skepping of die skepsel nie. Wanneer ek u wys waar die maansabbat sy oorsprong het, sal u verstaan hoekom ek dit sê. Die antwoorde op die hoofargumente, die verdere
antwoord hier, lees ons in Deuteronomium 5 vers 15. God het ons gemaak en ons gered. Dit gee hom absolute mag oor ons. Hy het ons gemaak en hy het ons gered. En die teken van daardie absolute mag is die Sabbat. En die week is net daar as gevolg van die Sabbat. Op grond, en terloops, dit het dieselfde grondbetekenis, die woord, in die Hebreëus. Op grond van sy woord, Jesegiel 20 vers 9 tot 12 en Jesegiel 20 vers 20. Dit is 'n teken van ons verhouding met hom. Hy is skepper en redder en ons is sy skepsel, of skepsel is in sy gereddenis. Met ander woorde, die Sabbat is 'n teken van God se absolute mag. Dit is gesetel in sy skepingsmag, in die skepingsorde, die feit dat hy gesê het, en die teken daarvan is die Sabbat. En die Sabbat is gebaseer op die skepingsorde, die 7 dae van die skepping. En terloops, hierdie 7 dag siklus en die Sabbat is gegee baie jare voordat hy enige feessabbat ooit gegee is. Of daar ooit enige aandag gegee is aan die sikliese maand. Duisende jare, om die waarheid te sê. So wat is die ware oorsprong van die maansabbatte? Wel, Babylon. Aan die begin van die 20ste eeu was daar sommige hoë kritiese geleerdes wat nie werklik in die inspirasie van die Bybel geglo het nie. Wellhausen was deel van daardie groep, wat geredeneer het dat die 7de dag Sabbat sy oorsprong in die Babyloniese kalender gekry het. Daardie teorie is sedertdien verwerp en heeltemal verkeerd bewys. Maar die inligting wat ons in daardie dokument kry, wys ons wel waar die maansabbatte vandaan kom. Ons lees, upon the Babylonian monuments recently discovered, mention is made of a week of 7 days ending with the 7th day on which no work was to be done or sacrifice offered. The 7th day was a day of rest and abstinence from the usual employments. This is shown by the registered tablet of the intercalary month of Elul. We there that the 7th, 14th, 19th, 21st and 28 days were Sabbath. Nou, hier in hierdie dokument, hierdie tablet wat ontdek is in antieke Babylon, sien ons 'n tablet wat die sabbatte bepaal op grond van die maan of die maand. En hy gee ook die tellings, die 7de dag van daardie maand, die 14de, die 19de, die 21ste en die 28ste. Nou dis interessant, want dis op grond van hierdie argument wat hierdie geleerdes wou sê dat die Sabbat kom eintlik, die Hebreëse of die Joodse Sabbat kom eintlik hier vandaan. Ons weet vandag, dit is nie so nie, dis akademies verkeerd bewys, maar nou word hierdie argument gebruik vir die maansabbat vandag. In ander woorde, hulle oorsprong lê in Babylon. Ons het gesien dat die maansabbatte gebaseer is op die siklusse van die maan, iets wat nie uit die Bybel verdedig kan word nie. Daar is ook geen ware konsensus onder die maansabbathouers nie. Ons het verder gesien, elke skrifgedeelte wat as argument gebruik word, in die volle konteks nie die teorie ondersteun nie. Die 7de dag Sabbat het sy oorsprong by God, het gesê, nie die maan het bepaal nie. Verder is die Babyloniese maansabbat heel moontlik die oorsprong van die huidige maansabbat teorie. Ek hoop, dit gee 'n bietjie perspektief, tot ons weer daaroor gesels.
Baie dankie leraar, ons waardeer dit. Die van 'n mondvol, né? Ja, dit is nogal baie interessant. Ek het nooit eintlik geweet waaroor dit regtig gaan nie. Ja. As enige iemand 'n vraag het, druk net jou spacebar, dan word jy outomaties ge-unmute en dan kan jy jou vraagie vra. Hallo Christine, daar sien ek jou nou vir die eerste keer. Is daar niemand wat 'n vraag het eers nie? My aarde. Leraar, dis Catherine. Hallo Catherine. Ja, ek het ook 'n vraag, maar eintlik maar net vir clarification. Dis wat iemand gesê het, ek het ook nooit regtig geweet waaroor die Lunar Sabbaths gaan nie. Ek het net gehoor daar is mense wat afgebreek het van ons kerk af wat nou die Lunar Sabbaths hou. So eintlik ek het twee vrae. My eerste vraag is die maankalender wat nou daai 30 dae was. Is dit die kalender wat die Jode gehou het in daardie tyd? En dan sal my tweede vraag wees, wat ek nou gehoor het, en ek praat onder korreksie, maar die mense wat weggebreek het van ons kerk af, wat Lunar Sabbath hou, hulle hou feeste ook dan. Is dit die waarheid? Okay. Ja. Hulle beskou die maan Sabbat as deel. Dit is vir hulle die enigste Sabbat wat daar is. Hulle glo, soos ek hier gesê het, hy's ook 'n bepaalde tyd. Nou, hulle is reg as hulle sê hy's 'n bepaalde tyd, of 'n moedim. Maar daar's meer as een tipe, soos ek julle gewys het in die Bybelontleding wat ons gedoen het. So dit antwoord, ek dink wat jy, jou tweede vraag, by jou eerste vraag, wat is jou eerste vraag nou presies gewees? Ek skien net seker maak. So, my eerste vraag is, het die Jode daai maansiklus gebruik vir hulle maand, of het hulle net op 'n gewone 30-dag maand gewerk? Nee, hulle het, die Jode het dit so bereken. Dit is reg. Hulle het so, hulle maande was gebaseer op die maan. Net soos dit was om daar verduidelik het. Ja. Okay. Maar hulle het nie noodwendig Lunar Sabbaths gehou nie. Soos Nee. Daai is heeltemal. Ja, die Lunar Sabbath is iets wat nie bestaan, behalwe vir die 7de maand, soos ek jou verduidelik het daar, waar hy geval het op die feesdag en die Lunar Sabbath, of die Lunar dag, was een dag, en daarom was dit 'n Sabbat, nie as gevolg van die maandag nie, die eerste maandag, maar as gevolg van die feesdag. Okay, nee, dit is baie interessant. So, baie dankie dat leraar met ons gedeel het. Dis 'n groot plesier. Ek hoop dit help julle in die toekoms, wat ek sê, as ouens dit is te staan, soos hulle eers eenmaal hierdie besluit geneem het. Dit is soos met die anti-trinitariërs, as hulle eers eenmaal hierdie pad begin stap het, is dit baie moeilik om hulle om te draai, maar as hulle die inligting voor die tyd kry, dan is dit asof jy soort van ingeënt word daarteen. Ja, ek dink mense is op soek na nuwe lig partykeer. En dis exciting, en dan gaan mens heeltemal van die pad af. Ja, ek kan sien hoe dit gebeur. So ja, ek dink leraar is reg. Weet eerder vooraf hoekom ons glo wat ons glo, selfs met die anti-trinitarians, hoekom ons glo in die Trinity, en dan as mense kom met snaakse doktrines, dan weet jy klaar wat die waarheid is. Ja. Terloops, ek het 'n hele reeks gedoen oor die godheid, ek weet nie of jy dit weet nie. Nee. En ek moet sê, ek het nog nie verskriklik in dit ingekyk nie. Dit is eintlik jammer, die leraar wat my gedoop het, hy is nou anti-trinitarian. So hy het weggebreek van die kerk af, Louis Hofmeyer, ek weet nie
Ja, ek was in Bethlehem gedoop. So, dit is my sleg en dit was die eerste keer wat ek met dit in kontak gekom het, want ek het daar kerk gegaan en toe het hulle nou vir my vertel daarvan en toe het ek gesê, maar vir my is dit nie 'n salvational issue nie, want ek voel ek weet nie genoeg van die Heilige Gees en die Bybel sê nie vir my genoeg dat ek 'n definitiewe nou besluit kan maak en toe condemn hulle my so half daar en dit het my afgesit. Want ek dink nie ons het die reg om mekaar te condemn. Die Here judge mos op wat jy weet. So so ek sal jou voorstel as jy belangstel, stuur vir my met chat op die chat jou e-pos of stuur hom weet dit net op een of ander manier dat dan sal ek vir jou die 3 links stuur, dan kan jy daarna luister. Ja, dit sal great wees. Dankie. Okay. Dankie dat julle ons ingeluister het. Ons waardeer dit. Ja, dankie. Dit is baie interessant. So, ons wou nou al 'n rukkie inskakel. Maar dan sit nou eers daarby uitgekom. Nee, is reg. Julle is welkom altyd in te skakel. Ons het Sabbatte weer 'n hele program. Ag, baie dankie. Ja. Ek dink Jacques sal seker weer of Anushka stuur vir my die links. So sy sal seker weer vir my stuur. Is reg. Jy moet mooi loop hoor. Dankie. Ek wil ook net hoor of het leraar wat noem mense dit nou in Afrikaans, hardcopies van hierdie lesing en of u dit vir ons kan e-pos miskien van die Lunar Sabbatte. Okay. Van die spesifieke lesing soos ek hom vanaand gegee het, ek het hom nie uitgetik nie, maar ek kan hom uittik. En ek kan vir julle toegang gee tot baie goeie bronne. Uitstekende artikels. Ek sal die beste artikels sal ek eers lys en dan sal ek die res los. As julle wil kan julle daarin ook oplees. Regtig goed. Goed, baie dankie. Goed, Annie. Nou, mense, dit lyk vir my dis niemand wat eintlik 'n verdere vraag het nie. As daar nie is nie, wil ek vra vir gebedsversoeke. As jy op YouTube luister en jy het 'n gebedsversoek, tik kom daarin onder die comments gedeelte en Jacques sal vir my sê daarvan. Want ek het op 'n vorige keer gevra dat ons asseblief vir my broer se dogter, Jacqueline Venter, moet bid. Sy het 'n klomp siektes. Ek kan nie eers party van die goed se name uitspreek nie. Op hierdie huidige oomblik weeg sy maar 40 kilos en die groot is haar liggaam neem geen kalsium op nie. So sy moet nou alle voedsel eet wat baie hoog is aan kalsium om te kyk of haar liggaam nie iewerster net bietjie kalsium wil opneem nie. En sy bly gewig verloor. Hulle weet nie wat is die werklike oorsaak hoekom sy gewig verloor nie. En sy's nog jonk, sy's maar 58. En sy het verskriklik pyn op hierdie stadium en die siekte wat sy het is soos 'n spierdistrofie ook. Dit het haar keelspiere aangetas, so sy kry ook nie gesluk nie. Spraakterapeut het gekom om vir haar te leer hoe om te sluk, maar sy sukkel deesdae verskriklik om kos in haar liggaam in te kry. So as ons net vir haar ook spesiaal kan bid asseblief. Ons sal vir haar bid. En ek sien hier op my, daar's een hand, dis Antoinette. Antoinette, is dit 'n stil versoek of wil jy dit uitspreek? Leraar, nee, ek wil net, die laasweek het ons gebid vir al die mense wat in die werk en die dinge, ek wil net vir die Here dankie sê, hy is ongelooflik en hy kan gebede beantwoord op maniere wat mens nie kan dink nie. Ek wil net sê, ons moet vir hom dankie sê, vir al sy draande krag in hierdie tyd.
Ons sal dit doen. Ek is so bly jou gebed is beantwoord. Ek sien ook hier's 'n ek wil nou nie sê wie dit gevra nie, want dit is privaat aan my gestuur, maar dat ons asseblief sal bid vir liefde en vergifnis tussen die lede in die kerk, in ons kerk. Weet julle, dit is bitter belangrik. Ons is regtig in die laaste dae, as mekaar nie kan vergewe nie, hoe kan ons God se vergifnis aanvaar? So dis belangrik om daarvoor te bid. Is daar nog enige ander gebed? Dis versoek. Lyk nie vir my so nie. Mense, kom ons maak die oë toe en dan bid ons saam. Ons dierbare Hemelse Vader, ons dankie vir die wonderlike voorreg wat ons het, dat ons vir U kan vra, met U kan praat, want U is ons Vader, Here. Ons wil vanaand vir U eerste dankie sê, dat mense wat vir U gevra het laas keer, hier toe ons bymekaar was, dat U vir hulle voorsien het. Ons wil weer eens bid vir hulle, wat swaar kry in hierdie tyd, en dat U vir hulle sal voorsien. Ons dink vir alle my een Bybelstudent wat privaat in my laat verstaan het, dat hulle baie swaar kry met hulle besighede, dat U met hulle sal gaan en hulle sal ondersteun. Dan wil ons bid vir Jackie. Here, U weet dat sy baie siek is, en dat sy nie weet hoekom sy siek is en wat met haar fout is nie. Maar Here, U is 'n wonderwerker. En U kan ingryp. En ons vra dat U sal ingryp in haar lewe en dat U haar sal genees. Here, dan wil ons vra dat U asseblief vir ons mense in ons kerke liefde vir mekaar sal gee en mekaar sal help om mekaar te vergewe. Help ons, Here, dat dit gebeur. En ons vra dit ook dat U ons sal voorberei vir die laaste dae, vir die uitstorting van die Heilige Gees, dat U ons lewens vir ons sal moet skoon kry. Help ons om voor te berei daarvoor, dat U Gees op ons kan uitstort. Ons vra dit in Jesus naam. Amen.